Hierdie week hou ons Valentynsdag saam met Pasella. Dis nou 'n vier warm Valentyn. Melinda Bam doen 'n roadtrip met Pad na jou hartsterre, Ivan Botha en Donnelly Roberts. Paul soek geocaching skatte, Willie pluk snyblomme en ons kook met arbeie. As jy 'n bietjie meer wil uitvind oor wat in hierdie tonnel en waterval boven aangaan, kom kyk Woensdag aand Pasella. Dis 7:30 op SABC 2.